Hallo julle, welkom op my kanaal. Ek is super opgewonde om hier te wees want vandag doen ek my heel eerste resensie op die Battletron Gaming Mouse en glo dit of nie, ek het dit vir €4 gekoop by die aksie. En kom ons kyk of hierdie prys die begrotingsvriendelike prys moeite werd is. Soos julle kan sien, ek het die Gaming Battletron Mouse hierso by my. Hierso het jy kan presies sien hoe dit lyk. Jy kan also die instruksies lees. Nogal sê die muis is baie mooi, maar ook hierso jy kan daar's 'n rede hoekom dit so gemaak sodat dit is vir diefstal so dat die produk nie absoluut wegraak nie of dit totaal gesteel word so moet eers hierdie oopmaak en kyk ons hoe werk dit. Gaan bietjie moeilik wees. Ek gaan die boks dalk moet skeer net om dit oop te kan kry. So, dis seker nou wat nou gaan gebeur. So, ek gaan nou afval nie die boks seker weer gebruik nie, maar ons gaan allemaal uit. En daar's geen instruksies, jy hoef nie instruksies te lees nie en dit is presies hoe die muis lyk. Dis baie lekker kliks, baie lekker kliks. So as jy het knoppies, ook baie lekker. Ek sal voorstel as jy voordat jy dit koop, nee, daar's 'n waarborg as jy dit het vir miskien vir 3 jaar en jy is nie tevrede nie. Maar omdat ek in Nederland is dit is nou maar waar dit gaan wees. So vir hierdie prys is goed. As jy vir 'n budget gaming wil gaan, dit is goed. En ons gaan ek gaan 'n bietjie uittoets op my Mac. Ek sal dit uitgetoets is op my PC tuis, daarin waar ek woon, maar helaas is dit nou nie so nie. So gaan ons kyk maar wat ons kan doen en ek wys vir julle nou hoe gaan dit lyk as ek dit ingeprop het. Aangesien hierdie my eerste resensie is, was ek regtig baie nuuskierig geweest oor die knoppie funksionaliteit en die uitleg hoe dit lyk. Ek kry 2 knoppies vir die duim, een hierso en dan kry jy ook die muis view wat jy kan op klik vir 'n maklike DPI om te stel vir vinnige intensiewe game sessies. Wat presies betref ek het hierdie muis op 'n paar verskillende speletjies getoets van vinnige skietspeletjies tot strategiespeletjies en eerlik gesê wat ek redelik beïnvloed, die DPI is aanpasbaar. Wat ek beteken dat jy regtig kan instel volgens jou speelstyl. Wel, die wisseling van tussen die DPI en is glad en het beslis die presisie gegee van wat ek nodig het. Wel, ek het nou nie ander games getoets soos kom ons sê Call of Duty. Ek het daai game probeer, maar omdat ek op die Mac is dit nie altyd alles aanpasbaar. Maar ek moet sê die DPI werk perfek as jy soos Counter-Strike speel op jou laptop of waar ook al jy is on the go. Soos hierso waar ek besig is om Batman Arkham City te speel, wat jy soos presies soveel knoppie kombinasies nodig het, dat jou DPI, dat jy die hele tyd vinniger en vinniger moet stel vir die regte kombinasie aanhoudelik, sonder dat jy dit agterkom. En presies wat ek hier doen is wat ek doen op my gaming channel, wat ek sal in die description below, as jy wil gaan kyk hoe ek dit speel. So, ek sal julle recommend om die DPI te toets, en gee die 'n kans en dan sien jy hoe dit werk. Ek het ook paar ander games wat ek kan toets, maar ek kan dit nie op die oomblik toets, so dit is nou wat al vir nou kan gedoen word. Okay, so hier is die ding, die Battletron Gaming Mouse het baie te biede, maar ook iets baie noembarig wat jy moet weet. Maar eerlik gesê vir hierdie eerste resensie en 'n eerste indruk van hierdie muis, sou ek sê dit vir slegs €4 ongelooflik presteer. Die aanpassingsopsies van die knopprogrammering vir die RPG beligting is regtig indrukkend bewekkend. Veral vergewe dat die prys en dat dit by die Action gekoop het. Sal ek die Battletron Gaming Mouse aanbeveel? Beslis. Vir enige iemand wat begin het met gaming, is hierdie muis beslis vir jou sonder om jou besie leeg te maak en vir 'n ervare gamer soos ek. So wat dink ek? Is die moeite werd. So. En dit was dit gewees. As julle hierdie video van gehou het, gee hierdie video gerus 'n duim op en ek stel voor, kyk hier
my playlist van my game channel. As jy gerus baie van Skyrim hou of een of ander speelietjie, klik gerus daarso. Of as jy my abonneer en my help, klik hierso. En ek sien julle in die volgende keer en geniet die gaming.